Ek het in 'n huis groot geword waar my ma is 6 keer getroud en 6 keer geskei. Van die stiefpaas wat ek gehad het was maar 'n klomp rowwe jacks gewees. Baie van hulle het ons aangerand. En baie van hulle het ons het my geslaan. Ek het 'n stiefpa gehad wat een hand 'n geweer te my kop gedruk het. Toe wou hy my geskiet het. En net omdat ek my ma probeer help het, wat hy verskriklik geslaan het. En met al hierdie dinge het ek groot geword. So die dag toe ek nou my man ontmoet, toe het ek nie 'n idee gehad van wat liefde is nie. En ek en my man het saam geslaap voordat ons getroud is en toe ek swanger geraak. En as gevolg daarvan het ons hele huwelik verkeerd begin. So ons het nie vir God geken voordat ons getroud is nie. En as het ons nou met al hierdie verkeerde fondasie wat ons gehad het, het ons 'n tweede babietjie gehad en toe raak die huwelik vir ons 'n bietjie vervelig. En toe ons dink ons moet ietsie doen om bietjie opwinding in ons huwelik te bring. Toe het ons gegaan na pornografie boeke toe en video's toe en ons het begin om op die internet het ons by hierdie chat rooms, hierdie jong kinders wat hier is wat ook vandag hierdie goeters aanhoor, het ons op 'n chat room aangesluit waar ons met mense reg oor die wêreld gepraat het. En dit was nie net gewone mense nie. Dit was dokters, professors, daar was tot 'n dominee gewees wat met wie ons gepraat het. Nou alles wat ons gedoen het, as ek en my man mekaar gesoen het, dan het die ander mense dit gesien. En as die mense in Ierland mekaar soen of aan mekaar vat, het ons dit ook gesien. So al hierdie dinge het veroorsaak dat ons later van tyd apart begin gesels het. En dit het gelei dat ek later van tyd in 'n buiteegtelike verhouding betrokke geraak het vir amper 2 jaar. Dit het amper my huwelik verwoes. En dit het my kinders amper verwoes. Ek het in 2010 my hart vir die Here gegee. En ons het daar het ons besluit om 'n verandering te maak in ons lewe. Ek het vir 3 weke lank geworstel om vir my man te vertel van die buiteegtelike verhouding wat ek gehad het. En dit het ewentueel toe ek hom daarvan vertel het, het ek geweet ek gaan my man verloor, ek gaan my kinders verloor, ek gaan al my vriende verloor. Want wat gaan almal van my dink? En my man het my vergewe. En my man het besluit ons staan saam en ons gaan saam deur hierdie waar deur die drif trek. Want ons het 2 kinders vir wie ons baie lief is en wat ons graag 'n voorbeeld voor wil wees. En ons kinders het vir 2,5 jaar by my skoonma gebly sodat ek en hy ons fondasies wat so verkeerd was kon opgrawe en van vooraf kon bou in Jesus Christus. En ons kinders het teruggekom en ons kon vir hulle ook om verskoning vra vir dit wat ons alles verkeerd gedoen het in die lewe. En vandag wil ek vir julle sê, ma en pa, jy wat teen jou kind gesondig het deur jou optrede, deur jou rokery, drinkery, hoerery, vloekery, dis tyd dat jy by God uitkom. Dis tyd dat jy jou kind om verskoning vra en dis tyd dat jy vir jou kind 'n voorbeeld kan stel. Want jou kind verdien dit nie. Jou kind verdien 'n ma en 'n pa wat vir hulle lief is. En as ek kyk na al hierdie gesiggies wat voor my sit, wil ek vir julle elkeen sê, julle is kosbaar.